Nou vrienden, ons wil net vir allemaal baie welkom sê en mag ook hierdie aand vir jou iets baie groot beteken. Ons gaan net twee hoofstukke hanteer van Job en dis hoofstuk 8 en 9. En ek wens ek kon eindelijk hoofstuk 10 ook gedoen het, want hoofstuk 10 is letterlijk die verdere antwoord van Job op Bildadse argumente. Dis hoort by mekaar, maar ek wil vir u sê dat hy kom by so 'n hoogtepunt in hoofstuk 9, dat ek sal nie net oor dit kan stap nie, dit is net te groot. Dit is die toppunt, dit is een van die hoogtepunte van die boek van Job, wat ons by gaan uitkom. En ek hoop het gaan vir jou soveel sin maak, en soveel beteken in jou eie lewe. So ons gaan 'n oomblik net saam bid, en die Here vra vir daai insig. Vader, baie dankie dat ons ook weer eens by u kan soveel dinge leer. U woord is onuitputbaar, en die lesse daarin is ewig. Soveel so dat ons 4000 jaar na die boek van, waar die boek van Job plaasgevind het, nog steeds hierdie kostbare lesse leer, en in argumente wat daai dag by die ashoop plaasgevind het, nog steeds kan leer wie hy is, hoe groot hy is, en ons eie lewe kan verryk. Ons sê so dankie. Dankie vir u woord, en seën ons opnuut daarmee, in Jesus naam. Amen. Nou, ons kom by die tweede vriend van Job, wat besig is om met hom te praat, en sy eerste vriend het al reeds klaar gepraat, en hy het hom geantwoord, dit is Elifas. Ons kom by Bildad die Shuhite. Julle weet dat hy is die kortste ou in die Bybel. Ja, hy is so groot soos 'n skoen, Shuhite. As jy nie omgevang het nie, dan vraag jy iemand. En hy is besig om een van die grootste vrae wat daar is, te antwoord. En natuurlijk is hy besig om sekere argumente vir Job te gee, hoekom hy dink Job is eintlik skuldig. En hy kom by daai verskriklike groot vraag uit. En ek wil hê, jy moet besef, een van die grootste vrae wat daar in die wêreld is, is waarom is daar leiding? Weet jy hoeveel mense sê, as ek een vraag vir God kan vra, dan is dit, waarom het dit gebeur, en waarom is daar soveel van die goed in die wêreld, en die swaar kry nie, wat is die grootste vraag in die wêreld? Waarom is daar leiding? En daar is soveel gebrokenheid en stikkendheid in ons alledaagse lewe, dat as jy nie die antwoord ken nie, gaan jy nie die lewe kan hanteer nie, maak het sin. Voor ek en jy nie agterkom, waaroor gaan leiding, en waarom is dit daar, en watter plek het dit in my eie lewe ingeneem, en hoe om het te hanteer nie, gaan ek en jy nooit die lewe kan hanteer. Kom ons kyk vir 'n oomblik na Bildad, ons kyk so 'n bietjie agtergrond, die eerste vriend van Job was Elifas, en jylle gaan agterkom, hy kom uit die geslag van Esau uit, en dan so far die laaste vriend, derde vriend, hy kom uit Jakobse geslag uit. Maar Bildad kom uit ook van Abraham, Keturase geslag uit, en dit is daarby wat hy by Ketura gehad het, sy tweede vrou, derde vrou kon ons eindelijk sê. So met ander woorde, ons het so bietjie agtergrond van hom, hy was die tweede persoon wat gepraat het, en u gaan agterkom ook dat hy baie, baie meer agressief praat. Hy is so agressief, Elifas kom nie naby nie. As ons vir 'n oomblik kan sien, wat is sy redenasie, gaan ons agterkom hoekom hy so is. U sien, Elifas het al sy redenasies getrek vanaf sy ervaring, en een of ander vreeslike belewenis wat hy gehad het, en ek wonder hoeveel mense maak hulle godsdienst op en hulle teologie vas uit hulle belewenisse uit. O, daar, by daai kamp het ek die belewenis gehad, en dis wie God is, en dis hoe ek dink hy opereer. Jy mis dit heeltemal. Jy leer God ken uit sy woord. Hier was juist 'n geestelike ervaring wat hy gehad het, wat heeltemal totaal en al verkeerd was, al was het geestelik ingestel en oor die Here.
En is vandag, denk ik, baie mense se godsdienst. Hulle godheid en hoe hulle dink die Here is bestaan uit hulle ervaringsbelewenisse. Nou ja, Bill, dat gaan een stapje verder. Sy hele begrip van wie God is, kom uit kennis en sy achtergrond wat mense vir hom vertel het. Hy trek uit die kennis en wysheid van die verlede. As ek en jy gaan op dit wat mense sê van God, waar gaan jy eindig? Verstaan jy, dit is sy redenasie wêreld. Dit wat mense in die verlede uitgevind het, wysheid van die wyses, ou tradisie, en jy kan nie glo hoeveel van ons ouer mense se hele raamwerk kom van uit tradisie uit. My kerk, hulle glo so oor die Here, hulle glo so oor dit, hulle glo so oor dat, en ek wil net vir jou sê, as jy nou wil verkeerd stap, dan doen jy, dan loop jy daai pad. Soveel mense kry hulle kennis by mense. 1 Korintiërs 2 sê vir ons, jy kry die wysheid van mense en die wysheid van God. En die twee is verskillend. En die oomblik wanneer 'n mens kom met daardie redenasies, gaan dit nie lank wees nie of jy dra jou vas met begrippe van die Here wat glad nie so is nie. As ons kyk hoe hy sy preek formuleer, dit is nou Job hoofstuk 8, dan is dit eintlik baie goeie preekstof hierdie. Dinge wat hy noem soos jy moet tot bekering kom. Jy moet terugdraai na die Here toe. Jou verootmoedig voor die Here, dis fantastiese preekstof. Hoe sy preek uiteengesit word, is eintlik aangrypend. Hy sê, kyk op, en jy gaan sien, hoe groot is God eintlik, en jy wil jouself verhoog teenoor die Here. Tweedens, kyk terug, die manne van die ou tyd het so en so gesê. Kyk rondom jou die derde punt, so hy het goeie punte hier. Kyk na die natuur, en jy gaan sien, wat ek vir jou sê is die waarheid. Ons sit met 'n baie groot probleem en dit is, mense vat verse uit die Bybel uit en maak 'n hele teologie rondom dit. Maar wanneer jy na die verse om dit kyk of na die hoofstuk kyk of selfs na die boek kyk, is dit 'n hele ander prentjie. Op die ou einde die Here van Bildad gesê, jy het verkeerd van my gepraat. Jy gaan sien hoeveel waarhede kom hier na vore, maar dis nie die hele prentjie nie en net daar het hy God gemis. Ek en jy het nie nodig om hier en daar iets van die Here te snap nie. Verstaan jy dit? Ons moet die groot prentjie, die geheel prentjie wat die Here van homself skep, moet ons vind. En daar gaan jy die Here ontdek soos nog nooit. Hoe begin hy? Hy begin in hoofstuk 8 en jy gaan agterkom die eerste ding wat hy vir Job sê is, jy blaas net warm asem uit, dis al wat jy doen. Job het so pas sy hart uitgestort. In hoofstuk 6 en 7 vertel hy sê, ek voel om nie meer te lewe nie. Ek voel ek is in die einde van my lewe. Ek voel ek gaan nie die volgende dag sien. Ek is so moeg, ek is so moedeloos, ek is so klaar. Kyk die aanslag waarmee hy dadelijk begin. En sy redenasie gaan oor die volgende. Hy sê, dink jy God is regverdig dat hy jou so straf? En hier kom hy met 'n redenasie wat ek en jy net mooi moet intap by. Ons moet snap wat hy besig is om te sê. Is God regverdig? Hoekom vra hy die vraag? Dis een van die grootste vrae wat jy in jou lewe kan vra. Jy sien, as ek vir jou vra, is God goed? Wat gaan jy sê? Ja. As ek vir jou vra, dink jy die Here is genadig, wat gaan jy sê? Ja. Ander vraag, dink jy die Here is liefdevol? Ja, definitief. Maar wat daarvan as ek vir jou vra, is die Here regverdig? En goed kom oor my pad, dis die vraag. Dis die issue wat hy besig is om aan te raak. Die ander goed aanvaar ons, ons weet, die Here is 'n wonderlike God, maar die goed wat hy oor my pad stuur, hoekom het hy my deur daai goed laat gaan toe ek 'n kind was? Is regverdig? Verstaan nie, dis die vraag.
Hoekom is ek deur dit? Hoekom het hy dit toegelaat? En dis die hele discussie oor Godse regverdigheid. En ek moet een ding verstaan. Jy gaan nooit regverdigheid begryp, voordat ons nie kyk na die kruis nie. Die enigste manier hoe jy regverdigheid van God kan verstaan is dit. Hy was lief vir ons, en hy was lief vir die sondaar, maar hy moet die sonde straf. En in sy regverdigheid, toe skep hy die kruis daar, en dis waar sy straf oor sonde en sy liefde vir die sondaar by mekaar kan uitkom, en jy verstaan vir die eerste keer regverdigheid. Daarom dat Romeine hoofstuk 3 sê vir ons, dat God bewys sy liefde en genade en regverdigheid tot ons, deur die kruis van Jesus. En vir die eerste keer sien jy, nie net bewys God sy regverdigheid nie, dis waar ons sy regverdigheid vind ook. Hy gee jou sy regverdigheid. En die oomblik as dit vir jou oopbreek, begin jy verstaan, ons aanbid 'n ware regverdige God. Toe hy goed oor my lewe toelaat, daar was 'n rede, die hele groot regter van die ewigheid sal in sy wese regverdig wees. Altyd as ek kyk na 1 Korintiërs 6, wat handel oor kinders van die Here, wat een dag gaan ons die engele selfs oordeel, het staan daar, dan staan daar, en die Here gaan alle ongeregtigheid, die ongeregtige gaan hy straf, en daai woorde is vir my so aangrypend, weet jy dat God is self regverdig, en daar is iets wat hy haat, en dit is onregverdig. Ek sal vir die rest van my lewe onthou om regverdig te wees, waar ek ook al gaan, hoekom? Want God haat ongeregtigheid en onregverdigheid. En hy is besig om hier die hele saak van Job aan te spreek. Hy sê, Job, God was regverdig toe hy sekere goed oor jou lewe toegelaat het. God is nie verkeerd nie. So is die redenasie. Al die goed wat oor jou gekom het, of jy is verkeerd of God is verkeerd, so wie is eindelijk verkeerd? Dan moet jy wees. Geen ander is jy omtrent nie. Job, die Here is regverdig. En daarom die goed wat jou getref het, is regverdig. Die Here kon dit doen, en daar moet dan fout wees in jou lewe as die volgende gevolgtrekking. Kom jy by regte gevolgtrekkings uit? Nie glad nie. So hy is besig om vir hom letterlik te sê, ek gaan jou bewys dat jy verkeerd is. Ek wil jy moet opkyk. En jy kyk na God en jy sien, hy is die ewige skepper, hy is die regverdige, hy is die regter, hy besluit en het staan vas. Tweedens wil ek jy moet terugkyk en dit is dat al die wyses van die geskiedenis het gesê dat God is regverdig. En sy hele redenasie gaan daaroor dat as die Here iemand straf, dan is hy regverdig omdat jy sonde gedoen het. Is dit regtig so? Nee, hy mis dit. Job het nie sonde gedoen nie. En ek kom hier by 'n verskriklike diep ding uit. U moet gou fyn luister. Lyding kan jy net verstaan uit hemelse perspektief uit. Jy gaan lyding met menslike wysheid nooit uitgeredeneer kry nie. Het julle dit gehoor? Dit gaan nie sin maak nie. Hoekom gaan ek deur dit? Hoekom het dit met my gebeur? Menslike wysheid gaan jou altyd by die verkeerde antwoord uitbring. Die enigste antwoord is hemelse wysheid. Vat jou Bybel, gaan lees dit, dan sê die woord van die Here 2 Korintiërs hoofstuk 4. Ons aardse lyding wat vir 'n oomblik is, werk vir ons 'n ewige gewig van heerlikheid. Jy gaan net in die lig van ewigheid. Jy gaan net in die lig van 'n hemelse lig ons lyding op aarde verstaan. So Bil dat trek al die wyshede van die geskiedenis uit, en weet julle wat, hy mis dit 100%. Jy kan nie lyding verstaan vanuit menslike perspektief nie. Dit maak nooit sin. En toe sê hy, kyk rondom jou. Ek wil net gou hierdie een gedeelte wys. Dis een van die teksverse wat mense gebruik, en dit is hoofstuk 8 vers 21, wat sê, he will yet fill your mouth with laughter
and your lips with shouts of joy. Weet julle hoeveel mense gebruik hierdie tekstvers en geef mekaar so mooi kaartjie, hy gaan nog jou leven verander in blijdskap en jou mond met gelag en al die dinge. Wel, ek net vir jou sê, dit kom uit Bildad se hele redenasie teen Job. As jy nie die achtergrond van een gedeelte gaan lees nie, gaan jy tekstverse uittrek en niks gaan sin maak nie. Jy gaan goed so verkeerd gebruik. Jou theologie gaan so verkeerd wees. En hierdie kom uit een aanval wat hy loods teen oor Job om te sê, bekeer jou net en belei jou sonde, en dan sal dit met jou gebeur. Ook wens u en ek kan net besef hoe belangrijk is dit dat ons die achtergrond van die Bijbel mooi moet bestudeer om die woord van die Here te verstaan. Hy gee een derde redenasie en hy sê, kyk rondom jou. Kyk naar die natuur en jy gaan achterkom dat die Here is regverdig. Eerste wat hy gebruik is papyrus en riete wat in die water staan in een stroom wat daar deurvloei. Hoor wat sê hy? Hy sê, sodra die rivier opdroog, dan droog die papyrus en die riete ook op. Hy sê, kyk na jou lewe. Natuur wys vir jou, wanneer God se genade en guns oor jou wat die rivier is opdroog, kyk na jou toestand. Die guns van die Here is nie meer op jou nie, kan jy dit sien? Jou lewe soos daai papier is, toe die rivier opdroog, toe val jou lewe uit mekaar uit en jou hele lewe verdroog. Wat sê hy vir hom? Hy sê, tot die natuur wys vir jou dat God se guns is oor jou weg. Met ander woorde, jy het gesondig. Hy gee volgende redenasie, hy sê, as jy plant uittrek, sê gou vir my Job, as jy wortel in tak uittrek, het is net worteltjies wat jy so in die lig hou, en jy gooi hom daar op die hoop, trek jy die goeie plante uit of die slechte plante, wat trek jy uit? Niemand trek die goeie plante uit, nie is ek reg. Wat trek jy uit? Die bossie. Hy sê, kyk na jou lewe, die natuur, kyk om jou, en jy gaan sien, God is regverdig. Hy het jou uitgetrek soos 'n bossie. Dink jy die Here gaan jou uittrek, as jy 'n goeie plant is? Maak het sin, nee. Hoor, wat is sy redenasie? Is hy reg? Nee. Hy gaan 'n derde redenasie gee. 'N spinnekop web. Hy sê, kan jy teen 'n spinnekop web leen? Sal hy jou ophou? Nee. Dit sal jou teleerstel. En so het jy jou hoop geplaas op al die goeders rondom jou en jou rykdom en al die goed en dit het jou teleergestel en jy het geval. Dit wys jou jy skuldig. Dit is wanneer 'n mens 'n verkeerde ding toepas om 'n redenasie te regverdig. Jy kan nie glo hoe mense redeneer nie. Ek dink die woord van die Here moet jou hele gedagte wêreld hernie. Verstaan jy dit? Wanneer jy die Bybel lees, moet God vir jou wegbring van hierdie aardse wysheid wat partymal sin maak, en het moet jou uitbring by 'n hemelse wysheid, en net as jy die Bybel lank genoeg bestudeer, skakel jou hele manier van dink om, en jy begin uitkom by waarheid en diepte, en jy kom by die wonderlikste theologie van wie God regtig is uit. Ek sal nooit vergeet nie, een vrou het een keer na die predikant toe gekom, na die diens, en sy sê vir hom, ek verskil met jou, jy sê, mens word gered deur genade alleen. Sy sê, jy is verkeerd, dis genade en werke, nie net genade nie. Jy moet goed doen, en God se genade red jou. Hy sê, nou kom jy daarby uit, sy is baie makkelijk, dis soos 'n roeiboot. Jy kan nie net met een spaan roei nie, dan gaan jy al in die rondte. As jy net genade het, jy gaan nêrens nie. As jy net werke het, dan roei jy aan die ander kant in die rondte. Jy het twee spane nodig, en dan gaan jy vorentoe. Sy sê, die enigste manier om die hemel te kom is, genade en jou goeie werke. Die predikant het so 'n bietjie gedink en gedink, hy sê vir haar, mevrou, dis 'n fantastiese illustrasie. Net jammer, ons gaan die hemel toe met 'n roeiboot nie.
Verstaan jij? Mensen vat zeker goed en hulle leer een les en hulle kyk daarna en als dit niet die Heilige Geest is wat jou begeleid nie, ek wil vir jou sê, jou kop gaan die mekaar raak. We moeten ons die woord van die Here nie leer ken in ons leven nie. Sy gevolgtrekking is heel eenvoudig die volgende. Job, jij moet skuldig wees. Job, al wat ik vir jou sê is, die wereld, die geschiedenis en zelfs Godse karakter wijs. Je moest iets verkeerd gedoen het. Daarom, kom tot bekering. Kom terug, verneder jou. En eindelijk verstaan hij, misverstaan hij God, die geschiedenis en die wereld om hom, heel te maal. Dis sy redenasie, en al wat hij gedoen het, hy het so'n aanval geloods op hom. As jy na vanaf vers 1 tot, ek dink vers 5 kyk, dan sê hy vir hom reguit, jou kinders is dood, omdat hulle gesondig het. Jy het verkeerd gedoen, en daarom het hierdie goeders gebeur. Dis die uiteinde van die saak. Toe begin Job om met die Here te praten, en Job antwoord hom vanaf hoofstuk 9. Hy vra dan drie vrae. Die eerste vraag is, hoe kan ek regverdig wees? Tweede vraag is, hoe kan ek God ontmoet, want het voel asof hy nie hier is, dat ek met hom kan praat nie. Dan vraag hy ook, waarom is ek ooit gebore? Drie vrae in hoofstuk 9 is baie interessant. Ek waarborg jou dit. Kyk na die diepte van wat hy voor God wil hê. En wanneer jy na hoofstuk 9 en hoofstuk 10 kyk, dan kom jy achter, hy daag die Here uit om in 'n hofsitting met hom te kom staan. Jy gaan dit 'n paar keer in die boek van Job kry, en Warren Boosby sê ook vir ons, al die woorde wat in 'n hof gebruik word, kry jy in hierdie twee hoofstukke. Hy gaan dit 'n paar keer dan ook doen. Hy praat van die aanklaar, die verdediger. Hy roep as getuie, ons ken dit vandag as subpoena. Hy praat van die regter. Hy praat van die tyd. Die tyd wat daar gegee word om hierdie hofsitting te hê. So wat vra hy van die Here? Hy sê, Here, as u regverdig is, okay, kom ons praat met mekaar. Die eerste ding wat hy sê is, hoe kan een mens regverdig wees? Ek word aangekla, maar ek is nie oortuig daarvan nie. Hy sê, Bill, dat al jou redenasies klink goed, maar dat is een probleem. My gewete getuig nie teen my nie. Jy kan sê wat jy wil. Ek weet nie van iets wat ek verkeerd gedoen het nie, en ek wil hê jy moet baie mooi luister. Dis wat Job kon sê. As ek moet sit in hierdie situasie, gaan ek van 'n paar dinge dink en sê, Here, waaragtig geen wonder die stuur sulke goed oor my pad nie. Ek kan hierdie woorde sê wat hy sê nie. Job kon het sê. Hy kon sê, ek weet van niks. Wie het nog so gesê? Behalwe die Here Jesus. Paulus kon dit sê. Nie een keer nie, in Handelinge het hy dit gesê. Hy sê het vir die Korintiërs gemeente, ek meen dit is in 1 Korintiërs 5, wat hy sê, ek is my van geen ding bewus nie. Dit maak echter nie dat ek regverdig is nie. Hy sê, dit beteken nie, daar is niks verkeerd nie, maar my gewete getuig, daar is niks verkeerd nie. Daar is mense wat waaragtig kan lewe met 'n lewe wat hulle sê, ek is nie bewus van een enkele ding nie. Partykeer moet ek sê, Here, wow, as ek net my mond kan hou daar. Here, as ek net nie so gesindheid partykeer mag openbaar nie. Hy kan sê, Here, ek weet van niks. So die eerste vraag wat hy sê is, hoe kan ek regverdig wees? Ek is 'n eenvoudige mens, maar Here, ek weet nie van iets nie. Tweede ding wat hy sê is, ek wens ek kan net voor die Here te staan kom. Want die Here was stil gewees. As die Here net opdaag en net vir hom sê, Job, weet jy hoekom? Maar God daag nie op nie. So hy sit met vrae in sy gemoed, hoekom gebeur dit dan? Daai selfde vraag wat ons tref. Here, hoekom het ek my kar verloor daar? Here, hoekom is dit gesteel? Here, hoekom het jy dit toegelaat? Here, hoekom het daai persoon my so getrap en jy dit toegelaat? So hy sukkel met, hoekom antwoord die Here my nie? As ek net 'n antwoord by God kry.
En die Here voel vir hom op daai stadium asof die Here baie baie ver is. En so al wat hy vra is, Here, kan ek 'n hofsitting met u hê? En u bring die getuies. En ek sal antwoord. En terwyl hy besig is om dit te sê, toe sê hy, Here, maar u is God. U is so groot. U is so oneindig, oneindig groot. Hy sê, as ek u net in die hande kan kry, en ek en u kan in 'n gesprek gaan, en u kan net vir my antwoord. Ek wonder hoeveel mense is daar wat baie keer vir die Here sê, Here, ek wil net vir u vertel hoe werk dinge. As ek u net kan kry. U weet, God is in die geestelike wêreld, nê? Wanneer ek en jy voel die Here is nie naby nie, wat moet ons onthou? God is gees. Ons wil die Here baie keer vind, ons wil hom baie keer sien, ons wil hom baie keer hoor met hierdie ore. Waar is God? In die geestelike wêreld. Baie groter, baie dieper en baie kragtiger as die fisiese wêreld. Daarom dat die Bybel sê dat ons moet hom in gees en waarheid aanbid, want God is gees. Johannes 4 vers 24. So baie keer gaan ons vir my voel, maar ek kom nie by die Here uit nie, want onthou net een ding, behalwe as jy stil word, in jou gees gaan jy hom ontmoet. Nie op hier op die aarde in 'n fysiese vorm nie. Johannes hoofstuk 1 sê vir ons, God is gees, en hy is in die onsienlike wêreld, en hy het uit die wêreld gekom, en op 'n stadium het hy mens geword, en onder ons kom woon, en ons kon aan hom vat. Toe gaan Job en hy sê iets geweldig, hy sê, Here, u is so groot, so wys, so heilig. Hy sê, Here, hoe op aarde kan ek met 'n God soos u praat? As ek voor u kom staan in u heiligheid, waar gaan ek regverdig wees? Gaan ek ooit my regverdigheid kan verdedig? Ek wonder as ek en jy vir die Here wil sê, Here, as ek net by u kom en hierdie vraag kan vra, as jy by God uitkom, gaan jy... Hy is so groot, al wat jy gaan doen is neerval en die enkele woord uit jou mond uitkom nie. Ek dink dis wat gaan gebeur. Die dag as ons God ontmoet, en vir 'n oomblik besef Job, wie is die Here? Hy sê, Here, u is in beheer van die sienlike en die onsienlike wêreld. U is so groot. U beheer die ganse hemel en ganse aarde, en hy praat van 9 dinge wat hy sê God is in beheer van. Hy sê die Here is in beheer van die grootste berge. Waar kom hulle vandaan? Hoe het hulle ontstaan? Hy sê, Here, u is so massief. En jy weet, as jy kyk vandag na die mense wat die aarde bestudeer, dan gaan hulle vir jou sê, wel, ek weet waar kom die berge vandaan. Dis die platoniese plate wat oor mekaar beweeg, en onder daai plate is die vulkaniese lava, en as dit uitbars, wat vorm dit? Berge. Jy hoor nie wat Job sê nie. Jy wat sê hy? Here, u is in beheer van hierdie natuurwette wat tot die berge vorm. U is die een wat besluit het hoe dit gebeur. U het besluit waar dit gaan kom, en u is die een wat al daardie goeders vorm. Wie is God? Here, u is so groot. U het die wette daar gestel. Hy praat van die aardbewings, en ons kan nou vir jou sê, dit is waar baie van die aardbewings vandaan kom, is die platoniese plate, wat party van hulle is onder die see, party is op land, en daai goeie skuif oor mekaar, en ek glo, u ken al daai goed, ek hoef die detail te gee nie, en dan sê die mense, maar dis in beheer, dis wat plaasvind, dan sê die Bybel, nee, God sien wat die besluit te maak, wat daai plate op 'n spesifieke plek gebreek het, of op die land, of in die see, en hy stel die reëls daar, en hy laat eilande vorm, en eilande wegsak. Hy laat kontinente ontstaan, want hy besluit. Hy gaan verder en sê, Here, u wat die son en die sterre geskep het, alles daar gemaak het, so groot, so kragtig,
Jy het hulle krag en hulle lig daar gestel, wat hy eindelijk sê, is, Here, dis so asemrowend. Wat hy eindelijk vir ons sê, is, Here, die grootste dinge kan ons nie verstaan nie. Ons kan hier die groot dinge kan ons kaars besef, Here, hoe op aarde kan ons u begryp? U is hier die ewige groot God, wat alles geskep het. Alles in u hand hou. As jy kyk na die ganse heelal, kom jy achter hoe absoluut massief dit is. Die krag wat daaraan verbonde is. God maak die besluite oor alles, en heel gedeeltes van die heelal, en sonnestelsel wat bestaan en ontstaan, was my interessant om, toe ek so bykie studie daaromtrent gedoen het, waar hulle sê, tot vandag toe, word sterre geskep elke sekond. As jy het gaan bestudeer, dis wat gebeur. Hulle sê, daar is soveel mag en krag in die heelal, dat daar die ontploffings wat plaasvind, daar is daar sterre wat elke sekond word nog een ster gevorm, en die kragte kom by mekaar, en nog een planeet is daar. Ek weet nie of ons besef wat dit beteken nie. En God besluit daar oor. Daar is soveel mag en krag binnen in daar die sonnestelsels. Hulle sê dat die krag vanuit die center is massieve lichtstrale wat uitstraal met soveel mag en krag, ons kan dit nie dink nie. Weet jy dus wie God het geskep? Hy bepaal die planne daarvan. Tot in die fijnste detail. As jy na atoom kyk, is daar elektrone wat rondom die protone en die neutrone beweeg in bane. En een wetenskaplike sal vir jou sê, ja, maar dit is positieve en negatieve uitwerkings wat maak dat hulle binnen in die baan bly en hy gaan nie uit die baan uit nie. Binnen in een atoom. Daar is een onsienlike wereld wat hierdie groot God in beheer in sy hand hou. Dit is so fijn detail, ek en jy verstaan dit nie eers nie. Kolossense 1 vers 15 en 16 sê, dat die Heere die sigbare en die onsigbare geskep. En in sy krag hou alle dinge stand. Dit is so groot. Dit is so omvattend. En die Heere stel die wette van alles vast, nou vra hy sê, hoe kan ek voor God te staan kom, en ek gaan met hom redeneer? Hierdie wyse God, hierdie God wat so regverdig is, hoe gaan ek vir hom my saak stel? Ek gaan tweede kom, ek gaan nie eens kan praat nie, een ding moet ek en jy besef, as God so groot en in so beheer is van alles, tot die van die atome, tot die grootste magte van sonnestelsels, en jy al achtergekom, God is in beheer. So ek en jy het een van twee keuses. Of jy gaan saam met God, met die dinge wat hy toelaat, of jy gaan dikbek, saam met hom, deur die dinge wat hy toelaat. Het jy gehoor? Ek en jy het een van twee besluit om te maak. Hoe wil ek saam gaan met God wat in beheer is van dinge wat ek nie in beheer is van nie? Gaan ek aanvaar en neerbuig? Of gaan ek kwaad word oor alles? In hierdie week kyk ek op Facebook en ek sien dat, weet een van hierdie groot televisiepredikers wat so om Bybels praat soos kan kom, sê dat, hy sê, ons kan verstaan dat die Heere is in beheer van alles en hy is so gentleman, hy gaan niks oor ons leven toelaat wat ons nie voor toestemming gee nie. Dis wat hy sê. Kom ons los die ou se naam uit. En onderaan staan daar so net 'n opmerking wat die skrywer daar maak, hy sê, dit klink nie asof Jona keuse gehad het nie. Ek en jy het een van twee besluite om te maak. As God sê, gaan. Of jy gaan dikbek, of jy gaan met 'n glimlag. Is ek reg?
So daar's 'n fantastiese groot God wat so in beheer is, moenie dink hy gaan na jou sit en luister om te dink wat wil jy moet hy alles doen nie. So asseblief, as jou gebede so klink ook, stop dit om so te bid. Here maak so en Here maak so. Begin vir die Here vra wat wil u maak en Here hier's ek val in. En jou hele gebedslewe draai om. So as jy nog bid, Here maak so en doen daai en help met daai en maak so, jy verstaan nie wie's God, jy het nie idee wie's God nie. Gaan lees net 'n bietjie Job hoofstuk 9. Jy kom agter, ek en jy val neer en ons sê, Here, u besluit, ek gee oor. Vers 13 sê hy, hoe kan ek God antwoord, u so groot, Here, u so massief. Hy sê, al wat ek kan vra is vir genade. Al wat gaan gebeur is, ek gaan veroordeeld wees, al was ek my met sneeuw, water, ek kan nie rein wees nie. Al wat ek vra is genade, vers 25, vers 26 sê hy, Here, my lewe is so kort, ek word gebore, ek lewe, ek sterwe, en is 'n damp, Here, ek sit op 'n ashoop, al wat ek kan vra is net vir genade. Vers 27 tot 29, hy sê, Here, al wat ek kan vra is vir genade, al glimlag ek, my omstandighede verander het, jy al dit agtergekom? Jy kan glimlag en maak asof niks met jou gebeur het nie, verander het iets, net gaan niks verander nie, het nog steeds nie situasie, hy sê, al wat ek kan doen is vra vir genade. Vers 32 sê hy, hy sê, ek is net 'n mens, en ek kan nie met u stry nie, is die grote skepper, ons meet onsself aan mekaar, maar God meet ons aan homself, hoe kan ek dan regverdig wees? Julle weet, ons meet onsself aan mekaar, ek kyk hoe goed is ander mens, en ek sê, Here, hoe goed is ek? Terwyl die Bybel sê, ons kan ons net meet aan die Here Jesus. God meet ons aan homself. En hy sê, Here, ek kan nie voor u staan nie. My lewe is eintlik net veroordeeld voor so heilige God. En hy kom by antwoord in vers 33, hy sê, was daar maar 'n middelaar? Was daar maar iemand wat tussen my en God kan kom staan? Want ek soek wat? Genade. Oor en oor vra hy vir iets. Ek soek genade. Dis al wat ek het. Ek kan my saak voor hierdie heilige God nie voorbring nie. Hy is te groot. As ek net genade kan kry, en daar's 'n middelaar wat vir my kan intree. Dis die eerste boek van die Bybel. Vriende, 2000 jaar voor Christus, roep hy tot God, someone who can mediate between us. Vir wie roep hy? Hy kyk vorentoe. En dan staan in die Bybel in Timoteus, Bybel sê, for there is one God and one mediator between God and mankind, the man, Jesus Christ. Wie wat sê hy? Ek soek iemand wat sy hand op my skouer kan lê. En wie wat kom doen die Here Jesus? Hy word mens. En hy kan sy hand op jou plaas, want hy is mens, maar hy is net so God ook. En ek kan aan die ander kant die hand van God vat. En ek kan die middelaar wees tussen my en God. Hy roep vir een iets. En dis daar dat eendag 'n middelaar gaan kom, wat tussen my en hierdie groot God kan staan. Wie hoekom? Want ek soek genade. Dis wat ek soek, genade. Jy lees later in die boek van Sagaria, dat Josia, die hoofpriester was aangeklaad deur die duiwel, en hy staan skuldig voor God, en daar kom 'n engel, ek het nie tyd om daai detail vir jou te gee nie, daai engel was Jesus Christus. En hy trek vir hom 'n kleed, wit kleed aan. Daar's iemand wat kom, en hy gee vir ons genade. En wanneer jy later in die woord van die Here lees, Hebreërs hoofstuk, vanaf hoofstuk 2 tot hoofstuk 4, kan jy lees, dat die Here Jesus kom, en hy is die middelaar tussen ons en die Vader op die stadium. Die hoofpriester wat vir ons intree, en hy staan tussen ons en Vader, en hy nooi ons na die troon van genade. Wie wat vind ons? Genade. Dis asemrowend. En hy het vorentoe gekyk. Weet jy hoekom kon die Here vir ons die genade gee, die Here Jesus?
Hoekom kon hy die middelaar wees? Want hy het die straf gevat, die toren. Hy het ons skuld op hom geneem. En toe gee hy vir ons sy geregtigheid. En daarom, 2000 jaar voor Jesus' koms, toe roep Job al uit, ek wens daar kan iemand kom, en ek sien uit na hom, en hy gaan die middelaar wees. En wat hy ook vra hierso is, Here, ek vra u iets, ek vra u iets, u moet die middelaar voorsien, ons kan nie. Jy staan in Hebreërs 9, en God het sy seun as middelaar gestuur. Net u kan hy middelaar gee. En ons kom by die groot antwoord van hoofstuk 9. Job soek 'n middelaar. Hy selfde middelaar sou kom, tussen ons en Vader staan. En wat kry ons? Genade by God. Hoe kan ek en jy tot hierdie groot, wonderlike God, skepper en beheer van alles, hy maak die besluite, ek val in. Hoe kan ek by hom uitkom? Hoe kan ek voor hom staan? Daar is 'n middelaar. Mag dit die antwoord wees wat die Here vir jou gee, en jy genade gaan verstaan, deur die kruis, en deur Jesus Christus. Job het nie die antwoord geken in detail nie. Hy het vorentoe gekyk. Wat 'n voorreg vir jou en my, om die middelaar te ken. En vandag, kan ek, en kan jy, tot by hierdie groot God kom. Dit wat Job verlang het, as ek net by hierdie God kan uitkom. Weet jy wat? Jy kan. Jy kan by God uitkom. Want Jesus het gesterf. Kom ons buig ons harte voor die Here. Vader, dankie vir die woord. Dankie vir die genade. Dankie vir die seun Jesus Christus. En die lesse wat ek kan leer, en een van hulle is om neer te buig voor u. En Here, ek wil nie dikbek deur die lewe stap met alles wat u toelaat en alles wat u besluit nie. Ek gaan gewillig saam met u. Want u is God. En so gee ek my lewe oor aan u. En help my om op daardie weg te stap waar ek tot by u kan kom, Vader, in u teenwoordigheid. Ek aanbid u in Jesus naam. Amen.